Mama yapar. Ben buradayım. İnşallah. Hayır mama. Bırak. Hayır mama.
Oeh, dat is lekker. Kerstviskoos. Kom eens brunetje achteraan. En het doet lekker zacht zijn. Zo. Dat is lekker. Ja. Zo. Proef een beetje appel. Zoetigheid van het ei, het lekker overkomt.
Sjoe. Kom ons bid. Asai. Seën Vader die voedsel, sien ook die hande en die harte wat vir ons voorberei het nie. U naam alleen. Amen. Amen. Dis hy, Ami. Dis Dis hy. Wat wil jy eet, Boetie? Daai vleis. Wil jy vleis hê? Appel. Appel. Okay, hier is 'n lekker stukkie vleisie. Lekker sagte vleisie. So 'n bietjie appel. Hier is die. Dit is die. Hierso, happy? Appel. Hoe proe dit? Baie. Baie lekker. En sy. Sjoe, wat 'n feesmaal. Wat 'n fees. Mamma ta. Dis 'n sterretjie. Ons proe sommer daai lekker appel chutney. Daar. Daai. Bye. Lekker. Ja. Eet butter, ja, eet butter. Eet butter. Maggies. Ja, eet butter. Ja, ons eet buite, Boetie. Jesusie. Jesusie, dis lekker. Oh Daai my is so lekker, daai goodness. vark is so lekker sout. Hy is so lekker sag. Ja, maar met al hierdie Kersfeesgeure. Dis die regte woord Mamma om daai bladjang op te som. Dis Kersfeesgeer. Mamma ta. Dis Daai naaltjies, die wonderpeper, die gemmer, die kaneel. Alles is net so. Eet butter. ons eet buite, ja. Dis fenomenaal. Eet butter. Ons eet buite, ja. Laat die aardappel hê. Laat die aardappel hê, my skat. En vleis. Sjoe. En vleis. Ja. En vleis. En vleis, mamma gaan nou vir jou vleis gee. Eet gou eers jou aardappeltjie, hoor. Ja. Dis my eerste keer wat ek gammon eet. Is dit? My heel eerste keer en ek is so dankbaar. Ek is so dankbaar dat dit jy is wat hom gaar maak. En dat ek hom nie by 'n ander plek geëet het nie. So, Jy sal verstom wees hoeveel keer het jy al gammon geëet sonder dat jy sonder dat ek dit weet. Hoor jy, ek gaan alles op eet. Wil jy nie ook 'n bietjie hê nie? Ons so lekker van daai sagte spekkies vat. Ja, eet butter. Jy eet buite. Ja, eet butter. Ja, eet butter. Wat is hierdie hande? Mes. Nee, dis varkie. Varkie. Daar varkie. Ja, dis Dis varkie. varkie. En mes. En mes. Ek gaan 'n bietjie ja. En dan mes. Agterpotjie stil sommer so met Met jou. wel mes. Daar. Ja. Met wel mes. Daar. Oeh, lekker. Waar mes. Daar. Waar mes. Daar. Nee, blou bees hè. Is jy nou 'n lekker hartepotjie by? Nee, ek het hom geproe. Appie hierso. Ja, laat ek. Ek gaan nie met jou stry nie. Sjoe. Eet butter. So die ram sê dis lekker. Ek kan dit nie beskryf nie, maar dit proe soos liefde. Boeie. Daai warm moederlike en vaderlike liefde. Absoluut. Daai Daai comfort. Ja. Sorry. Al sulke lekker geure wat jy met Kersfees assosieer. Ja, dit proe soos huis. Ja. Jy Eet weet, butter. Eet butter. waar jou hart lê. En hy reuk wat hy afgee. Dis Kersfees in die Wolkberg. Ja, bevat. Ja, jy het daarbey gevat. Ek het tog net 'n boontjie opeet. Sjoe, sjoe. Ja, bevat. Jo. Mama, ja, bevat. Ja, so. Dat bevat. Ons gaan hierdie een weer maak.
Ons gaan hom weer maak voor Kersfees. Ja, jy buite. Ons eet buite, ja. Tot die Hannie daar kom draai. Hier is nou Suid-Afrika soos wat jy kan kry. Ja, die bokke in die agtergrond en die Hadie daar wat skree. En so nou en dan 'n vlieghok. Ja. Ja. Ja, die dis raas, ja. En 'n geseënde Kersfees en 'n voorspoedige nuwe jaar vir al ons kykers. Jessie, Ja, dankie jy vir het baie- elkeen van julle. Ons waardeer Ja, jy julle het opreg. Baie dankie. Ja. Ons sien ons hier almal volgende jaar. Cheers. Ja, jy buite. Ja, ons eet buite.